Goeiedag. Welkom bij een spanningsterreeks. Kom en sit sommer net so, dan sluit ons die oë. Here Jesus Christus, Abba Vader, Heilige Gees. Ons wil vir u dankie sê dat ons hier kan stil raak en dat ons in u teenwoordigheid kan wees. Heilige Gees, ons vra dat u in ons sal werk gedurende hierdie tyd. Dat ons nuwe insig kan kry rondom die uitstorting van u en hoe dit ons lewe geïmpakteer het tot dusver. Gaan so saam met ons, laat ons ook dan voedsel vir ons siele kry gedurende hierdie tyd. Jesus se kinders sê, Amen. Gedurende die Pinksterreeks gaan ons 'n hele paar goedjies behandel. Maar die hooftema is die ek is uitsprake van Jesus. Ons het vanoggend 'n bietjie daaroor gepraat en waar Jesus klomp verskillende goeders gesê het, en so ons hoof fokus gedurende hierdie hele week gaan Johannes wees. So as jy jou Bybel daar het, ons gaan elke keer net sulke kort versetjies lees. Vandag se gedeelte begin by Johannes 6 vanaf vers 35 of net vers 35. Maar Jesus sê vir hulle, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie. En wie in my glo, sal nooit weer dors kry nie. Ons het nou hierdie dag gebraai en op die rooster lê daar hierdie 5-6 broodjies. En hier in die middel rond is daar hierdie een broodjie wat sy hoek so afgesny is. En jy weet, dis die internasionale teken vir hoitie-toitigheid. Van daai een persoon wat mos dan, ek eet nie eie nie, of ek eet nie tomate nie, of wat ook al die mingheid is rondom dit, daar is mos altyd daai een. Toe dink ek by myself, ons kla partykeer oor die snaakste goed. En dis brood. En soos ons nou net gelees het, is dis nie veronderstel om 'n issue te wees nie. Dis nie veronderstel om iets groots te wees nie, maar dit is ongelooflike groot issues. Want dink bietjie in hierdie tye, veral waar ons nou is, hoeveel mense het nie kos nie. Ek dink die laaste persentasie wat ek gehoor het, en ek mag dalk verkeerd was 34% van mense gaan slaap honger in hierdie tyd. Julle, dis bitter baie mense. Van die begin af, vandat ek kan onthou, as jy lees in die Bybelse tyd, as jy lees in al, daar's nog altyd ergens hongersnood gewees, en daar's nog altyd dors gewees, of nie skoon lopende water nie. Ons hoor reg oor, en veral op TV en in die media, hoor ons gereeld van hierdie goeders. Hongersnood en dors, 'n tekort aan water. Ons hoor van groot skaal van hierdie probleem. As ons terugkyk, dan sien ons selfs in Genesis waar God vir ons sê, in die sweet van jou aangesig sal jy jou brood eet. Verstaan, so dis nie net iets wat maklik kom nie, of dis nie iets wat maklik veronderstel is om te kom nie. Maar ek dink ons het op 'n stadium verval op 'n plek waar ons of baie mense dit net verwag, dit moet maar net, dit kom my toe. Sien, ons is liggaam en siel. En soos ons in hierdie gedeelte lees, word beide gevoed. Beide moet kos kry. Ons kan nie sonder die een of sonder die ander een nie. Want jou liggaam het kos nodig in watse vorm dit ook al mag wees. En ek dink die groot ding is, brood is stapelvoedsel vir ongelooflik baie mense. As jy dwars deur die Bybel lees, is daar hoeveel plekke wat daar van brood gepraat word. Of in sy eenvoudigste vorm, selfs waar Jesus se disippels geloop het en koring uitgevryf het en dit geëet het. So brood is een constante in die Bybel oral waar ons dit lees. Ons moet werk. Daar is nie 'n ding van jy gaan dit net kry nie. Want daar is 'n mate van trots wat saam met dit gepaard gaan, of veronderstel is om saam met dit gepaard te gaan, waar jy werk en jy trots het in jou werk, en dan word jy beloon daardeur deur middel van salaris of geld. Die Bybel sê ook vir ons, God wil vir ons gee, maar God gaan vir ons genoeg gee. En dis belangrik om dit te onthou, dat dit genoeg is.
kyk bietjie, toe ons nou vanoggend gepraat het van Moses, een van die goeders wat gebeur het, as hy het hier die Israeliete gehad en hulle is in die woestijn in, en hulle het rondgetrek, en onthou nou, hulle het niks by hulle gehad, hulle, mens wil nou amper sê, met die kleren aan hulle lyf het hulle die woestijn ingevlug, miskien een paar tente en soan, en hulle is daar, met ander woorde, hulle het niks, daar is niks wat hulle kan beskerm nie, daar is niks, en God sê, ek sal voorsien, en elke ochend het hulle wakker geword, en daar was brood op die grond. Dit was net daar. Hulle hoef niks te gedoen het, dit was net daar. God het uitkoms gegee daar. Ek meen, het was oggende, was het brood, aande was het vleis, en God het sy volk voor gesorg. En dan sê ons, gee my vandag my dagelikse brood. God voorsien genoeg, want onthou in die story ook, was het een ding geweest van, jy mag nie meer vat as wat jy nodig het nie, want het gemuf en het gestink vreselijk erg. So die geestelike nood is vervul met die fysische brood van die tyd. God het vir hulle gewys wie hy is, deur vir hulle brood te gee. Ek is die God van oorvloed. Sien, ons het baie keer hierdie geestelike nood in ons lewens. Daar is die gat hier binnen in jou wat net nie volkom nie. Jy kan maak wat jy wil, het kom eenvoudig net nie vol nie, en ons sukkel om dit vol te kry. En daai gat is oneindig groot. En die pel van my het nou die dag gesê, al wat oneindig kan volmaak is oneindig, en al oneindig wat ek ken is God. Sodoende, as ons God in dit insit, dan begin dit gevul te word, en dan sit ons nie allerhande gemors daarin, om te probeer om daai gat vol te maak nie. Daai geestelike hongerte wat jy het. Jesus kom op een stadium hiersom, en hy sê, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie, en sal nooit weer dors kry nie. Jesus sê hierso in effek, ek geef jou alles wat jy nodig het. Jy sal nooit weer hoef bak aan te staan vir enig iets nie. Dit is 100% tot jou beskikking. Elkeen van ons het dit tot ons beskikking. Ons moet dit net gaan haal. Dit is soos die manna, jy moet dit gaan haal. Dit gaan nie na jou toe kom nie. Dit is daar. Dis die. Maar kry dit. God het lewe gegee in Moses' tyd deur manna uit die hemel. En hy het probeer om sodoende sy volk aan die gang te hou. Sien, want deur hierdie brood wat hy uit die hemel uit laat kom, is hy besig om vir sy volk hom te gee, om vir hulle te sê, hy is meer aan die wêreld as net die bietjie. Hy is besig om neer te daal uit die hemel uit in die vorm van brood. Jy kan nie die evangelie aan enige iemand verkondig wat honger is nie. Hulle luister nie. Want daar is 'n fisiese hongerte wat eers gestil moet word en God weet het. Elkeen wat van hierdie brood eet, hierdie geestelike brood, sal nooit weer honger kry nie. Denk so aan Christus, want Christus kom en hy weet het. Hy weet hierdie van, jy kan nie fysische hongerte met geestelikheid volmaak, jy moet eerst daarna kyk. Selfs die duivel weet het, want denk bietjie toe Jesus in die woestijn was, het die duivel na hom toe gekom, en die eerste ding waarmee hom versoek is wat? Brood. Hy sê vir hom, maak hierdie klippe brood. So selfs die duivel het geweet, en God verstaan dit ook, en hy sê vir ons, in die Ou Testament gaan hy en hy sê, soos wat ek manna vir julle uit die hemel uitgegee het, gaan ek in die Nuwe Testament vir julle iets anders te gee, en wat is dit? Jesus wat uit die hemel uit neergedaal het, in die vorm van 'n kind, by Maria. Hy gee homself daar en hy sê hierso, ek is die lewende brood. Ek is soveel ander goed as ook, maar hierdie gedeelte is, ek is die lewende brood. Ek is die ene wat vir jou gaan voed vir altyd. Maar
maar jy moet eet van my. En ons vergeet dit baie keer. Ons wil ons geestelike maag gevul hê, maar ons wil nie eet nie. Of ons wil nie van die regte goed eet nie. Ons wil eerder chocolates eet, wat nie vol maak nie. En jou chocolates, jy weet wat is jou chocolates, waarmee jy dit probeer val. Jesus bevestig net weer eens hierso, dat hy God is. Hy is nie sommer net een profeet of een goeie mens nie, hy sê hierso vir die mense. Hoor mooi, en onthou gebruik die achtergrond wat hulle weet, want hierdie mense wat Jesus mee praat op hierdie stadium, ken die achtergrond, hulle ken die geskiedenis, en hy sê, soos wat daar brood voorheen was, is ek die nieuwe brood. Hy sê vir die mense van Moses, ek is groter as Moses, ek is julle Moses se God. Ek wys terug na wat gebeur het. Met ander woorde, daai het gebeur, sodat hierdie kan gebeur. Wat ek wil hê ons moet doen is, ons gaan nou so 5 gedagtes hê waar rondom ons gaan stil raak. En hierdie 5 gedagtes wat ek wil hê, wat jy moet doen is, raak rustig. Sit en spandeer 'n minuut tot 2 minute per gedagte en bid nie net vir jou nie, maar vir die mense rondom jou, die mense met wie jy in contact kom. Baie van hierdie gedagtes sal jy spesifieke mense by jou opkom en bid dan spesifiek vir daai mense om sodoende hulle aan God op te dra. Dis waaroor Pinkster gaan. Pinkster bid hierdie gaan precies hieroor is om te bid gedurende hierdie tyd. So die eerste ding is werksekerheid. Daar is soveel mense op hierdie oomblik in hierdie land van ons wat eenvoudig net nie weet of hulle as hulle terug gaan hoe lank hulle gaan werk en of hulle gaan werk nie. En selfs by jou en vir ons hele landse ekonomie is die eerste ding werksekerheid. Die tweede ding is kos. Met alles wat aangaan het ons 'n probleem, want is daar reg so sekerheid van kos, want as 'n fabriek toegemaak word, sit ons sonder daai fabriek se kos wat gelewer word. So kos, ek wil amper sê kos sekerheid. Geestelike, die derde een is geestelike stabiliteit. Ons val baie keer, val alles uit mekaar uit in tye soos hierdie. So ons wil vraag dat ons regtig bid, dat allemaal rondom ons en onsself geestelik stabiel sal wees in hierdie tyd. Geestelike hongerte is die vierde punt. Laat ons weer daai behoefte het om die lewende brood Jesus Christus te kry. Om weer by hom tyd te spandeer. En dan die vijfde punt is om dankie te sê vir dit wat ons reeds het. Om dankie te sê vir alles wat tot jou beskikking is. Jou daaglikse brood wat jy reeds besit en wat jy voorwerk. So kom ons sit net so. Werksekerheid, kos, geestelike stabiliteit, geestelike hongerte en dankie.